Die slechte nieuws is, daar is hoop was goed, maar daar was geen hoop vir hierdie oukie nie. Hy stikke. Ek sê kom ons gee hom vir buurman, dat het net lyk asof hy goeders in sy huis het, en ons koop 'n nuwe ene. Dit was die plan van Reesburg, maar toe loop skiet jy mos 'n gemsbok in die Kalahari. En net so, pers al ons spaargeld. Nou moet jy maar die ding fix. Dis alles Arjen Grobbie se skuld. Hulle het allerhande goeders in my kop ingepraat. Hulle het dieselfde met Chris ook gedoen. Arjen Grobbie het nie die sneller getrek nie, my skat. Jy het. Soos jy gesê het, daar's hoop pas goed, fix wat gebreek is. Grobbie het wel 'n geldige punt gemaak. Hy het gevra of beide jou arms ook gebreek is, dit jy nie self die wasgoed kan was nie. Sê jy vir Grobbie, hy moet eerder geldige punte maak op die rugbyveld. Dan sal die bille miskien finals wen. Wat meer wil hy? Ek ran al klaar die hele huishouding met twee klein kinders terwyl jy jag speel. Kom ek fix sommer die wasmasjien en sny sommer die gras saam dit. Weet jy, dit sal nice wees. Ek het nog altyd gesê, 'n vrou wat 'n pram kan stoot, kan 'n grasnyer ook stoot.